Rusland, Verstreek, Torzhok-stad, Kerk van Paus Clemens. Die hoofingang na die kerk is vanaf die straat. Dit het gebleik onder Sipadi vlak te wees. Om die kerk binne te gaan, moet jy onder toe gaan. Ek wys jou van die teenoorgestelde kant af. Dit is die altaar van die kerk. Die altaarvenster was op grondvlak. Kom ons kyk van die kant af na die kerk. 'n Wonderlike klassieke portiek. En die vensterbank is op grondvlak. Die hoofingangdeur moet hoër as die Sipatjie vlak wees. Die basis van die kolom staan gewoonlik op die boonste trappie. Hier moet trappe wees. Maar die stoep was heeltemal ondergronds. Dit is die voormalige kerk van die aanbieding van die Here. Die kerk het twee verdiepings. Daar is 'n deur onder. Daar was 'n deur op die tweede verdieping, maar dit was verseël. Die onderdeur is tydens konstruksie gemaak. Dit is hoe bakstene ooropeninge in die muur gelê word. Dit is 'n easterdeurskanier. Sulke skarniere word tydens die bou van 'n gebou ingeset. Kyk op grondvlak. Die grondoppervlak daal skerp by die ingang na die kerk. Dan styg dit skerp. Voorheen was die grondoppervlak op hierdie vlak. Die ingang na die kerk is opgegrawe, maar die aarde verkrummel. Ek moes afwykings maak. Hierdie ingang is gemaak tydens die bou van die kerk. Maar toe beland hy ondergronds. Die deur moes uitgegrawe word. 'n Huis in die volgende straat. Voorheen het die huis identiese vensteropeninge op twee verdiepings gehad. Die huis het in die grond geval, hierdie vensters was heeltemal geblokkeer. Aan die straatkant is die vensteropeninge verklein. Hulle lengte is in die helfte gesny. Vergelyk die hoogte van die vensters voorheen. Ou woonstelgebou. Weer eens word vensters wat in die grond ingesteek is ontdek. Die vensteropeninge aan die linkerkant was heeltemal ondergronds. Aan die regterkant steek die vensteropeninge skaars bo grondvlak uit. Die ondergrondse vensteropeninge het reliëfversiering, wat meer soos die eerste verdieping is. Dit is hoe die onderste verdiepings van geboue in klassieke argitektuur ontwerp is. Dit is die hoogte van die eerste verdieping, wat ondergronds beland het.